Goeiemôre en welkom by vandag se wandel in die woord, waar ons hierdie week 'n pad van innerlike groei stap en geestelike groei. Ons wandel saam met Richard Rohr se boek Breathing Underwater, waar hy die 12-stap Alkoholiste Anonieme program benut as 'n geestelike pad van groei. Nou vandag kyk ons na 'n moeilike maar bevrydende stap, eerlike selfondersoek. Nou stap 4 se opskrif sê vir ons: ons het 'n eerlike en vreeslose morele inventaris van onsself geneem. So, ons neem 'n eerlike inventaris van onsself, van wie ons is. Nou, Rohr noem dit een van die dapperste stappe van die geestelike lewe. Die eerste 3 stappe leer ons om oor te gee, maar hierdie stap vra dat ons eerlik kyk na wie ons is. Nie met skaamte nie, maar met dapperheid en 'n bril van waarheid. Richard Rohr sê, jy kan nie genees wat jy in eerste plek nie erken nie. En daarom is Psalm 139 vers 23 tot 24 'n baken vir hierdie stap, waar hierdie skrifgedeelte sê: deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Hierdie stap lei ons om te besef wanneer ons nog in ontkenning is van die plek waar ons in ons lewens is. Dit is om te sê, Here, wys vir my wat ek nie sien nie. Dis nie selfveroordeling nie, maar selfverheldering. God kyk nie met oordeel nie, maar met 'n genesende lig. Soos Richard Rohr sê, die waarheid sal jou vrymaak, maar eers sal dit jou ongemaklik maak. En hierdie is die sleutel. Daardie eerste ongemak is die oop deur na bevryding. So vra jouself af vandag, hierdie vraag: wat in jou lewe vermy jy om te sien? Watter emosie, gewoonte of seer probeer jy steeds bedek? En wanneer jy dit in God se lig bring, begin genesing. Kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Liefdevolle God van waarheid, skyn u lig in my binneste. Gee my die moed om myself eerlik te sien en die genade om u liefde in daardie te sien wat ons nie raak sien nie, en dan u te vertrou. Maak my heel en lei my op die ewige pad. Amen.